Goeienaand, hoe gaan het met julle allemaal? Goed. Goed, is mooi. Kan ek jou vra om vir ons te open asseblief? Here, dankie dat ons nog 'n dag mekaar kan kom. Dankie vir die dag wat U ons gegee het. Here, wees asseblief saam met ons vanaand. Dankie dat U van Henry 'n boek oopgemaak het waar nie gewys het daarop praat vanaand. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie. Okay, ons gaan aan oor prayer. Nou, ons gaan, soos ek laas gesê het, ons gaan nou 'n hele rukkie stil staan op gebed. Ons doen nou, ek wil amper sê, eers die inleiding, voordat ons nou regtig verder gaan met dit. Sorry, ek het nog gekyk, maar wat het ons gemis laas? Niks nie. Niks nie. Ons sou dit gedoen het. Okay. So jy het niks gemis nie. Okay. Goed, location. Maar nee, ekskuus, kom ek vra eers. Where do I pray? War room, ja, ek hou van daai antwoord. Maar waar is die ideale plek om te bid? Agter die deur, dit waar jy Bybel sê maak jy deur doen en wees in stilte. Pray in private. Ja. Or in a quiet place. Matthew 6 verse 6 says, but thou when thou prayest, enter into thy closet, dis 'n toekamer, and when thou pray, haste shut thy door. Pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. So met ander woorde, eintlik, ons kom terug na waaroor ons gepraat het, is dat gebed is baie privaat en intiem. En dis hoekom dit nodig is om dit in 'n toegemaakte privaat area te doen. Okay. Posture. Posture beteken, hoe moet jy... Jou postuur. Ja. You can stand, kneel, lift your hands. It does not really matter. Your attitude is what counts. Nie daar by op maatjie lê en op en af gaan en sulke goeders. Ja, goed, ja. Ja, dit is nou probeer, kyk, ek weet die moslems doen daai ene. Maar jy weet, dit is nou 'n weetlike show op sit vir Allah en die hoop jou gebed geantwoord te kry. Jy weet, en die ding is dat 'n mens kan nie 'n show vir die hele opsit door die algemeen. Jy wil my Allah, want wat Allah is nou. Ja. Okay, so dit bly nog steeds oor jou houding. Nou, ek wil gou iets sê voor ek verder aangaan oor posture. Nou, wanneer ons gewoonlik in 'n kerk samekoms is, ek het geleer, wanneer daar gebid word, staan die man. Ek sê nie dis 'n moet nie, maar ek dink dit is 'n goeie teken van respek. As ons nou kyk, onthou net, God is in beheer van Jesus, Jesus is in beheer van die man, en dan die man is in beheer van die vrou. So, wanneer 'n man opstaan in 'n, let's call it a public gathering, want dit kan wees by enige byeenkoms waar daar gebid word, is gewoonlik 'n goeie ding as die man of mans opstaan gedurende gebed. Okay, dis maar net 'n teken van respek. Nêrens in die Bybel staan dit nie, so don't quote me on that. Ek sê net persoonlik, dis iets waarmee ek groot geword het en ek het altyd gedink, dis my fantasties as ons in die kerk sit of waar ook al ons is, en as die dominee of pastoor of iemand sê, let's pray, en al die mans staan op. Dit was altyd vir my net absoluut fantasties gewees. Nou goed, ons het so geraak aan content, met ander woorde, waaroor bid ons? Ons het gevra, bid ons 'n grocery lys of 'n shopping lys, waar kan ons met die Here, jy weet daai tipe van goed, het ons oor gepraat, en toe het ons gesê, die beste manier om te bid is volgens die afkorting van ACTS, Adoration, Confession,
thanksgiving en supplication. Okay. En dan bid die woord van die Here. Dit is hoekom dit belangrik is dat ons die woord van die Here moet ken, sodat ons dit kan aanhaal en uit die woord van die Here bid. Nou, prayer is both dialogue and continual communication with God. Gebed is beide dialoog. Nou, dialoog is 'n gesprek tussen twee mense en aaneenlopende kommunikasie tussen jou en God. Ons loop nie net goeienaand. We don't do that with one another. Ons praat die hele dag, my man wil nie koffie hê. Sy honger. Kom ons gaan drink koffie. Kom ons wat al. Daar's die hele tyd kommunikasie tussen ons as couples. So hoekom kan ons nie die hele dag gesels met die Here nie? Nou weer eens wil ek gesê, daar is geen set manier om te bid. Ek hou daarvan om, ek wil amper sê te bid deur praise and worship. Kom ek verduidelik vir julle wat ek daarby bedoel, is as ek bestuur en ek is veral alleen, sit ek my radio in my kar, so hard as moontlik. En ek sing so hard as moontlik saam. En ek is besig deur my praise and worship om met die Here te kommunikeer. Of baie keer ry ek en dan is my musiek stiller in my kar en ek is net besig om te praat, my hart leeg te maak, my kop leeg te maak, om vrae te vra, whatever. Maar nou wil ek vir julle sê, it's not a one-track conversation. Ek het al baie gekry en Sondag was een van dit, en julle was nou nie in die kerk nie, waar die Here met my praat, terwyl ons besig is om te praise and worship, terwyl ons besig is om te bid, dan praat die Here met my. So dis hoekom ek weet, dit is 'n two-way street. Dis nie net ek wat die hele tyd bid en jy kry mense wat sê, ek bid teen die dak vas. Onthou net, hulle het nog nie hulle deurbraak gekry nie. Daai mindshift waarvan ons gepraat het, heel aan die begin. Okay, dan wil ek nou vir julle vanaand iets baie interessants vra. En hier's baie name op my lysie. Watter mense, as julle so 'n bietjie vinnig dink in die Bybel, wie het almal gebid vir die Here? Moses en definitief. Ja, Moses is aan my lys, dis reg. Ja. Ek weet Dawid het ook. Hy staan op my lys. Wat ek disipels. Goeie laat ek gebid vir pouse, tel dit. I don't even know if he knew how to Okay, wel, pray. ek weet Jesus se disipels het ook gebid. Hulle is laaste op my lys. Ja, Okay. Jesus het ook gebid self. Jesus is tweede laaste op my lys. Ja. Jesaja, was op jou lys. Is dit Isaiah. Isaiah? Yes, hy is. Ja. En Gehasie nie meer. Maar ek het nou nie almal neergeskryf nie. Ek het net 'n klompie vir ons wat redelik meer bekend is opgesit en ek gaan hulle deurgaan. Moses, Abraham. Ja. Bly die klokkie. Ja. Dawid, Ja. Salomo. Waarvoor het hy gebid? Die Filistyne op hom was. Salomo. Nie Dawid nie. Salomo het gebid vir wysheid. Elia het gebid. Elijah. Ja. Ja. Dit sê opvolger Elisa. Ja, Isaiah het ek hierso. Daniel. Is waar. As jy nou teruggaan na Daniel toe, daar waar die koning hulle forceer het om vir die afgod te bid, het hy nog steeds in sy binnekamer gegaan, En hy sy het nog deur toe gemaak en hy het nog steeds op sy knieë gegaan en hy het nog steeds vir die Here gebid. Josua, Paul, Peter, Mary, mother of Jesus, Jonah, Isaiah, Elijah, Nehemiah, Gideon, Deborah, Isaac, John, en dis nou Johannes die Doper, Hannah, Heskia, Job, the early churches. Ja, Engel?
the early churches, die vroeë kerke. The thief on the cross. So waar jy, Ja. Bartholomeus, oh nee man, nie Bartholomeus nie. Wat is die daai ou se naam? Oh my God. Simeon, die disciples. Jesus. Dis maar net 'n handjievol ouens wat ons van weet wat in die Bybel gebid het. Ons baie meer. Daar's baie meer. Jabez, ons kan aangaan. Rian Job nog homself, ja, ek het jou Ja, hier. Rian het nog name genoem hierso nou. Al daai ouens. So dit is ons gaan van daai ouens se gebede bietjie na kyk. Ons gaan hulle uit die Bybel uithaal en ons gaan kyk. As jy kyk na Dawid, Psalms wil ek amper sê is 'n hele boek vol lofprysing en gebede. So daar's baie. As ons by Psalms kom, gaan ons seker, ek wil sê vir weke kan gesels oor Dawid se gebede. Okay, maar ons sal dit is nou 'n bietjie verder in die toekoms in. Nou, vra ek, why do we have to pray? Ons weet nou dis kommunikasie met die Here. Ons weet dit is noodsaaklik vir ons groei, maar hoekom moet ons bid? Dink 'n bietjie, ek gee julle so 2 sekondes om te dink. Dis die enigste, of nie enigste manier, maar dit is 'n goeie manier om met ons Vader nog steeds kontak te hou. Okay, maar over and above that, want dit is maar basies wat ons alreeds op neergekom het, is Grondredes, jou eie gemoedsrus, slaap raak van jou stres, as hy, grondredes, Challenges, kwaadwilligheid, intercession for others. Om in gebed op te tree vir ander. Ek het gister 'n boodskap gekry van 'n vriendin. Haar hart is baie seer gewees. En al wat sy vir my gesê het is, bid net asseblief vir my vir krag. En ek het net soos wat sy vir my die voice note gestuur het ek haar voice note teruggestuur en ek het vir haar gebid. En ek het nog nie eens vir Rian vertel nie, maar haar gebed, dit klink weird, maar haar gebed is verhoor. Not in the way we thought it would be, maar gebed is verhoor. Ek gaan nou nie, omdat ek opneem, wil ek nou nie, want hulle kyk ook na my goed, so ek wil nou nie te veel in die details ingaan nie, maar ek persoonlik voel, die Here het haar gebed verantwoord. En ek sal nou vir julle vertel wat het daar gebeur. Okay, seeking guidance. Ek dink ons het dit al so aangeraak, net so op 'n in ander woorde. Expressing gratitude, met ander woorde, jou dankbaarheid wat jy het. Asking for deliverance, vergifnis van sonde, and persevering in faith. Dit is maar net om jou geloof sterker te maak en deur te druk. Okay. Goed, nou, ek het goeders uitgelaat, wat ek moes by my ander goed ingebring het, ek gaan nou gou terugspring daarna toe. Wanneer ons praat van location, en ek wou dit nou genoem het, is, ons moenie bid soos hulle noem het die hypocrites, praying on the street corners to be seen. Okay, weet jy, en ek sê dit vanaand met die grootste respek, maar daar is niks wat my meer frustreer as jy in 'n kerk staan en bid en hierdie ou is besig om hierdie vreeslike bewegings en movements en dinge te doen terwyl hy bid. Ek weet die volle evangeliekerk het 'n redelike, en AGS kerk het 'n geneigtheid om very loud and dramatic te wees, maar dit is nie nodig nie. En moenie bid om te dink, ek bid nou sulke hoë gebede en almal kan my hoor, ek klink so oulik, en ek klink asof ek so goeie verhouding het met die Here nie. Onthou net een ding, die Here weet wat hier aangaan. in jou hart. Ja, so ek glo nie, 'n mens het nodig om 'n sien op te sit, wanneer jy voor 'n gemeente staan en bid nie. Wees nederig.
wees nederig wanneer jy die teenwoordigheid van God nader. Persoonlik voel ek net, don't go into, ek wil amper sê, Extreme. ja, raak, ja, jy het die volste reg om opgewonde te raak, val as die Heilige Gees in jou begin werk en wat ook al, maar moenie dit aansit, moenie act nie, just stay nederig, op jou knieë, die Here sê dit hard en duidelik, dat ons moet in ons binnenkamers gaan. Nou staan jy en skree kliphard daar in jou binnenkamer. Nee. Verstaan jy wat ek wil sê? Jy mag dalk 'n bietjie opgewonde raak wanneer jy met die Here praat en jy mag dalk 'n bietjie harder bid, maar jy begin nie hier te kere gaan soos weet nie wat se naam, as jy hoor wat ek sê. En ek kritiseer niemand nie. Ek sê net vir my persoonlik, voel ek altyd as 'n pastoor of 'n dominee so begin bolder bid, dan wonder ek wie moet nou daai gebede bid. Want dit is asof hy vir my die Heilige Gees doodbid amper. Ek sê dit met groot respek wanneer ek dit sê, en hierdie is my gevoel. Ek sê nie dis hoe ander mense daaroor voel nie, maar ek noem dit as my gevoel. Dan nog 'n stukkie wat ek uitgelaat het hierso wat onder die posture gaan. According to God's word, a woman shall cover her head when praying in public places. But a man will not cover his head. En dis waar ek nou genoem het van God oor Jesus oor die man. En dis 'n teken van respek. Ons as vrouens moet ons bedek wanneer ons bid, veral in die kerk. En ek en Rian het hierdie ding nou al 'n paar keer bespreek, veral omdat daar mense die geneigtheid het om te sê 'n vrou mag nie preek in die kerk nie. Okay. So ja, die woord van die Here sê dit eintlik uitdruklik. Nou was my in 1 Korintiërs 11 vers 4 sê uitdruklik, of gedeelte, kom ons sê die gedeelte tussen 1 Korintiërs 11 vers 3 tot 16, praat hy oor die respek wat in die kerk getoon moet word wanneer daar gebid word. En spesifiek sê die Here daar, 'n vrou sal haar hoof bedek wanneer sy bid in die kerk, en 'n man sal nie. Okay, ek wil julle gou ietsie vertel, baie jare terug. Ons het nog in Johannesburg gebly, was daar mense wat ons geken het. En die vrou het een aand met my gepraat oor hoe moet sy bid en wat moet sy doen as sy bid en hoe kan sy bid. Dus ek weet jy wat, daar's geen resep. Nou wil ek kom na waaroor ons nou so veel geraak het oor die moslems. Okay. En ek wil julle gou iets vertel. Ek het 'n prayer carpet. En my prayer carpet het al baie drama veroorsaak in die kerk. Omdat mense dit konnekteer aan die moslems se prayer carpet. Ja, want hulle het ons ook my. Nou wil ek julle gou ietsie vertel. Gideon. Is mos Gideon. Hy het mos daar vir die Here gevra, Here, ek soek 'n teken. Ek gaan my vlies uitgooi en dan, wanneer hy môreoggend, ek weet nie wat, ek kan dit om as die eerste droog was en alles om hom nat is, dan sal hy weet dis die teken. Toe gaan hy toe sê vir die Here, ek gaan jou weer vra vir 'n teken, toe vra hy vir die opposite. So as die vlies nou nat is en alles rondom hom droog is, dan sal hy weet. Nou, daai vlies was sy prayer carpet. Ek wil gou vir julle iets vertel. Rian, hier is dit, Leviticus 26 vers 1. Laat ek dit sommer vir ons lees. Terwyl jy gou so toe gaan, net so, want ek vanaf net hulle praat oor gehaas. Kyk, Elisa was Elia se toe Elia nou hemel toe is, op die 4 wêreld. Toe het Elisa die double gesien gekry. En Elisa het nou sy eie diens gehad, sy eie service gehad, met die naam van Gehazi.
Nou ons lees die eerste keer van Gehasie in 2 Konings 5. En hy was 'n verskriklike skelm, eintlik. Jy weet, hy het agter Elisa se rug net nonsens aan. Tot Elisa naderhand vererg het vir die man en 'n vloek oor hom uitgespreek het en gesê het, jy en jou nageslag sal vir ewig melaats wees. En dit was so. Jy weet, Gehasie het tot die dag van sy dood was hy melaats gewees. En in 2 Konings 8, dink ek, lees ons dan van Gehasie se einde. En as jy van hom lees in sy einde, is dit heeltemal 'n ander man. Jy weet, hy is besig om te reflekteer oor al die wonderwerke wat Elisa gedoen het. En die man het verskriklik baie tyd gehad om te reflekteer en om te bid en om sy saak reg te kry as gevolg van sy melaatsheid. Jy weet, so partykeer dan kom iets voor asof dit 'n vloek is, maar dis juist die ding wat jou terugkry na die Here. Ja, hy breek jou Ja. af. So, Ja. Je word afgebreek en dan word jy weer oorgebouw. Okay, nou kom ons gaan net terug na Leviticus 26 verse 1 says, Ye shall make you no idols, nor graven images, neither rear you up a standing image, neither shall ye set up any image of stone in ye land, to bow down unto it, for I am the Lord your God. Nou okay, dit sê nie rarig wat ek nou vir julle gaan vertel nie. Maar as jy die regte vertaling van die woorde en goed in die regte konteks van dit verstaan, beteken dit jy sal nie op 'n teelvloer kniel nie. Het julle al ooit gewonder hoekom is al die NG kerke en meeste kerke gemat? Dis nogal so nie. Nee, ek het nog wel so aan gedink. En hoekom is dit nogal rooi matte? Ja, mense van die kerk. Dink so 'n bietjie. Ja. Dink 'n bietjie daaroor. Werklik, ek praat nie van ons klein local kerkies, huiskerkies, whatever kerkies nie. Ek praat van instansies soos, en dit sluit die AGS kerk in, wat ons in was nou so rukkie terug. Alle kerke het matte. Alle kerke het matte. tot die Ja. ander kerk. Ja, nee, veral en tot die nuuter moderne kerke, jou auditoriums is almal gemat. Dis reg. Ja. Want jy mag nie op teelvloer of 'n klipvloer kniel. En therefore, kerke gebedsmat. Ja. Weet jy, kyk, ja, soos Hannie nou verduidelik het, jy weet, ons Bybels, nee, kom ons vat gou Afrikaans en Engels. Sê gou, die hond hardloop onder deur die tafel. In Engels. Dit dalk aan die universiteit. So Underneath So hardloop net onder die tafel, hy kom nooit weer uit, verstaan nie? Okay. Jy weet, so self tussen Afrikaans en Engels, het jy dele wat jy nie letterlik direk kan vertaal. Okay, want ons almal weet, as jy hond onder deur die tafel hardloop uit die kant gehardloop En hy's aan die kant uit. Maar daar is absoluut geen manier wat jy dit Engels kan sê. Ja. Want in Engels het die hond nooit onder die tafel ingehardloop en hy gaan ook nooit onder die tafel uithardloop. Hy was weer onder die tafel en hy gaan weer op die tafel. Alright, so dit is nou die verskil tussen Afrikaans en Engels. Dit is net een voorbeeld. Ek kan vir jou baie artikels, as ek regtig wil gaan praat, kan ek vir jou voorbeelde gee wat jou dag sal besig hou. En dit is tussen Afrikaans en Engels. Maar vat nou Hebreëus en Afrikaans. Jy weet, Hebreëus is heeltemal way out. En dis hoekom ons dan al hierdie onderbrekings en vertalings vind. Ja. Waar ons nou sê, jy weet, om op 'n platgemaakte klip te aanbid. Alright, kom eintlik neer op afgodsdiens. Ja. Okay. So as jy vir 'n Jood gaan sê jy mag nie op 'n platgemaakte klip gaan aanbid nie, sal hy verstaan jy is besig om hom te sê jy mag nie 'n afgod. Maar in Afrikaans klink dit vir ons heeltemal way out en vreemd, want Hebreëus is net 'n ander taal. Okay, daar's 'n ander manier van dinge stel in Hebreëus. So wanneer jy nou in Afrikaans vir iemand sê,
Jy weet, jy mag nie op 'n platgemaakte klip gaan aanbid nie, gaan hy nooit die konnotasie maak met afgod. Of met teels nie, for that matter. Ja, of 'n vloer. Ja, dit. okay, so, jy weet, so Levitikus 26 vers 1 is eintlik besig om vir jou te sê, jy mag nie afgod. Ja, Maar, jy kan dit ook letterlik interpreteer as om nie op 'n platgemaakte klip te aanbid nie. En ek het met 'n rabbi hieroor gepraat, okay, om nou to get to the bottom of this. En dis nou waar Andy nou hierdie inligting vandaan kry, want ek is baie bly sy praat hieroor, want dit is 'n baie belangrike onderwerp. Dat gebedsmatte was deur die Jode geïmplementeer en hulle het skaapvelle eintlik gebruik, nie regtig matte. Ja. Later van tyd het hulle matte gebruik. ja, Okay, geweefde mat. Okay, omdat hulle om nie 'n afgod te dien nie, het hulle dan op 'n mat gaan bid sodat hulle nie op 'n platgemaakte klip aan. Alright, so dit is iets wat ons vandag sien onder die moslems. Nou wonder ons nou waar kry die moslems dit vandaan? Die moslems kry dit van die Jode af, van toe Mohammed die Koran geskryf het. Nou moet jy verstaan, die Koran was nie 'n bundel soos ons op vandag nie. Hy het net 'n klomp goed neergeskryf. Weet wel as daar waar hy kom, dan besluit hy nou, ja, ek moet nou hierdie reëls neerskryf, kom skryf vir my hier 'n seksie oor hierdie reëls. Jy weet, dan later op sy stadium van sy lewe, dan kom hy daar, dan besluit hy nou, nee, kom ons skryf nou sommer maar net hier 'n klomp reëls neer, want ek kom nou dit moet so wees en so wees en so wees. En elke keer dan het hy gesê, Allah het hom geïnspireer, of die engel Gabriel het met hom gepraat, jy weet, hy het tot 'n bewering gemaak dat 'n engel Gabriel en hy het saam hulle hande op 'n klip neergesit, jy weet, die klip is nou daar binnekant maar niemand het ooit hulle hande saam op die klip gesien nie, maar dit is net korrek. Alright, so, in any case, lang storie kort, Mohammed het dele van die Bybel in die Koran ingewerk. Okay, hy het gesê ons is almal kinders van Abraham, ons is almal die, ons is almal daai, omdat hy die Jode wou intrek basies om sy dienaars te wees. Verstaan? So hy het dan tot die gebruik van gebedsmatte ingebring, sodat die Jode, jy weet nou, hom moet erken as hierdie figuur in hulle geloof en wat gebeur het is die Jode, hy just vol strydvloei. Hulle het net vir hom gesê, luister hierso, jy is 'n rabbi, jy is 'n valse profeet, ons gaan jou nie. En toe gaan verander hy die Koran en sê, want die Koran het aanvanklik gesê die Jode is ons vriende, hulle doen so. En toe die Jode nou verwerp, het nou daar gaan geskryf, jy weet die Jode is ons vyande, jy weet tot vandag toe nog is die Jode en die Arabiere verskriklike vyande. Alright, omdat die Jode eintlik maar net deur en ek wil eintlik nog ietsie bylas. Kyk, al jou moslems se moskee en whatever face Mekka. Ek weet waar ons Mekka. Hier rondom ons moeder in Mekka sal wees. Saudi. Maar hulle mosks word almal so gebou dat as hulle bid hulle in die rigting van Mekka. Nou dit weer eens is 'n copycat. Is 'n copycat van wat Daniel gedoen het. En ek gaan dit nou vir julle lees want dit is sommer van toepassing op wat ek nou sê en die volgende onderwerp waaroor ek nou wil praat. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went into the house and his windows being open in his chambers towards Jerusalem. Okay. He kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before the Lord, for he did aforetime. So, daar het Daniel sy vensters oopgemaak in die rigting van Jerusalem en hy het gebid. So wat doen die Moslems? They copying. They not original, they copying. Okay. Ja. Maar ons is nou nie regtig hier om te praat oor die moslems nie, maar ek noem dit maar net aan julle. Kyk, julle moet een ding onthou. En ons het nou die dag, ek het 'n video op 'n ding gekyk. Ek kan nou nie onthou waar was dit nie. Maar alles wat God doen, wil die Satan ook doen. Alles wat God so maak, sê die Satan ook so. Wat? Julle moet een ding onthou. God se goed is waarheid, Satan se is leuns. Okay. Nou, dit is presies my volgende onderwerp waaroor ek wil praat. Is hoe om te bid. Nou, ek gaan nie al hierdie verse lees nie, daar is geweldig baie verse, maar onder andere Daniel 6 vers 10 sê, ons moet op ons knieë bid.
Nou, Rian het vir my nou die dag vertel, Isaiah, is Jesaja, Ja. het knieë soos 'n donkie gehad van gebed. Met ander woorde, hy het eelte op sy knieë gehad van so baie wat hy sy tyd op sy knieë gespandeer het vir die Here. En hoe lyk ons kniefies? Ek het knopkies, ek het weggaan met die polisie baie. Ek kan nie eens op my knieë staan nie, wat praat sy? Maar anyway, ek wil gou terugkom na die vroukie toe vir wie ek die dag vertel het van ons gepraat oor hoe om te bid. Nou, ek het baie jare terug, het ons 'n kamp bygewoon wat deur Kairos gedoen is. Nou, Kairos is support for women whose partners are in jail. Okay. En ek was baie bevoorreg om uitgenooi te word na een van die kampe, want 'n vriendin van my was deel van Kairos. Sy het 2 van haar seuns gehad, wat die jongste een was, ek weet nie hoe gaan dit nou nie, maar hy was redelik baie in die tronk en dis hoe sy betrokke geraak het. En hulle het vir ons knielkussentjies gegee daai naweek toe ons op daai kamp was. So wat beteken dit? Gaan sit jou knielkussentjie op die grond en kniel met jou kniegies as jy nou nie eelte wil hê soos Jesaja nie. Okay, en toe het ek nou, soos ek sê, 'n ander vroukie gehad met wie ek ook gedeel het oor gebed. En die Here het vir my verduidelik. Eintlik, weet jy, partykeer teken die Here vir my sulke heldertjies dat ek tot vandag toe nog daai beeld in my kop kan sien. Ja, jy is passionate. Ja, dat die Here vir my gewys het, ek moet vir haar vertel, sy moet vir haar 'n gebedsmat kry om op te lê. Maar dan moet sy haarself bedek wanneer sy gaan in die teenwoordigheid van die Here. En dit is, ek sê nie, ek onthou net julle moet een ding onthou, ek is net 'n boodskapper. Ek doen wat die Here vir my sê. En ek sê nie alles wat ek sê is wet nie. Dis nie geskryf iewerster, julle moet dit doen nie. Dis net dinge wat die Here met my deel. En ek het dit so van verduidelik en ek weet nie wat daarna gebeur het nie, want ons het toe basies daarna kontak met hulle verloor. En ek weet sy en haar man is toe, in COVID is hulle uit mekaar uit en dit daar gelaat. Maar ek persoonlik voel dat daar is niks meer verkeerd om 'n gebedsmat te hê. Nou, ek en Rian, so 'n paar jaar terug, hier in Albertina is daar 'n vrou, die ou tannie is besig om haar huis leeg te maak, en sy gaan oorsee saam met haar kinders. En hier is die mooiste, dis nie 'n persiese man. Dis ook best. Okay, maar hy's klein, hy's seker so, en so breed. En ek kyk na die mat, ek tel hom op, ek sit hom neer, en ek soek ander goed in haar, en die volgende oomblik sê die Here vir my, vat daai mat. Wat moet ek nou daai mat maak? Dit pas nie, maar hy is nie, I'm not somebody for that, om het op dekor te sit nie. Ek is nie so tipe mens nie. Ek vat die mat, gaan ons huis toe. En ja, hy sê die Here vir my, laat Rian daai mat was. Okay. Dat Rian daai mat sal. Jy weet ook al waar jy is, hy op pad met dit. Dis sê die Here vir my, daai is jou gebedsmat. En ek het opgehou om ons saam te vat kerk toe, want ek was redelik aangevat gewees daaroor. Okay. Maar ek sê julle nou, julle kan maar regmaak, julle gaan my om weer sien gebruik. En weet jy wat het ek al gedoen? Ek het vir die vra met hangselle. Dan sit ek om neer op die grond. En vir wie ek ook al bid staan saam met my dan. Because it's a sign of respect. Ek aanbid nie daai mat nie. Ek aanbid nie daai mat nie. Die man kan ook nie gebede beantwoord. Presies. Maar dis vir my beteken van respek. 'n Respek ten opsigte van my God. Dis 'n erkenning dat jy nie besig is om 'n afgod te Ja. dien, maar alleen aan. Ja. En weer eens, ek het geleer, I better listen when he speaks. En ek gaan nou nie vandag praat oor wat gebeur as ek nie luister nie.
Dis nie vandag vir 'n onderwerp. Maar okay, kom ons lees nog 'n versie oor wat sê die Here van hoe moet ons bid. In Handelinge, Acts 7:60 sê, goed, alles so in color coding gedoen. Lekker en cool. Laat ek weet presies waar lees ons oor wat. Okay, en in Handelinge, Acts 7 verse 60. Okay. As jy reg is, kan ek dit maar lees. Vers 16, vers 16. Ja, lees maar. Okay. And he kneeled down and cried with a loud voice, Lord, lay not this sin on their charge. And when he had said this, he fell asleep. Nou, ons kan teruggaan en gaan lees waaroor dit gaan. Dit is te doen met Stephen is executed. Nou, Stephen was ook 'n discipel, né, Rian? Ja. En Ek het 'n ander versie hier, so skus. maar in elk geval, daar het hy in sy pyn, sy kommer, sy bekommernis, het hy voor die Here gebuig en uitgeroep. Okay. Dan Handelinge 9 vers 40 sê, But Peter put them all forth and kneeled down and prayed, and turning him to the body said, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and then she saw Peter and sat up. So dit is waar Peter, ek dink vir 'n siek kind gaan bid het, of 'n siek vrou gaan bid het, as ek reg onthou. Die opskrif sê, Peter restores Tabitha to life. So ek as ek reg onthou, is sy dood en hy het vir haar gaan bid. Hy het langs haar bed gaan sit of gekniel en vir haar gebid. Okay, ek gaan nog een versie gou doen oor kneeling wat ook in Handelinge is. Handelinge, Acts 20 verse 30 sê, Also of your own self shall men arouse, speaking preserved things and draw away disciples from them. Nee, maar dit kan ons nou nie wees nie. Dit het te doen met opstaan. Okay, maar Waar dit was jy nou? Handelinge 20 vers 30. Also of your own selves shall men arise, speaking perverse things to draw away disciples after them. Dis die verkeerde versie. Nou anyway, okay. Laaste ene gaan ons gou doen. Kyk, jy kan baie kry. Die Bybel is vol daarvan. So die laaste enetjie wat ek wil gou lees oor kneeling, oor ek weet nie hoekom ek het 'n vermoede, ek dink ek het die verkeerde, dis nie Acts nie, dis dalk 'n ander boek, maar never mind. Paul's prayer. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Okay, so nou het ons gepraat oor kneeling. Okay, op jou knieë te gaan om te bid vir die Here. Maar dis nie die enigste manier om te bid. Ons kan staan en bid. Okay, ons gaan gou 'n bietjie hoor wat sê die Here in sy woord oor staan en bid. En ons gaan sommer na die Ou Testament toe. Eerste, baie meer daarvan is in die Ou Testament. 2 Chronicles 20 sê, Two Chronicles. Daar sê. Ek wou sê hy moet hier gemaak wees. 2 Chronicles 20 verse 5 en dan ook verse 13. Verse 5 says, And Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord.
before the new court. Nou, hy was besig om te bid en te vas. Okay. So hy het gestaan en bid. En dan vers 13 sê, and all Judah stood before the Lord with their little ones, their wives and their children. So met ander woorde, hulle was besig om te bid. En terwyl hulle gebid het, het hulle gestaan en bid vir die Here. Dan 1 Samuel 1 vers 26. Net daai uitkom en dit bly nou uit my Bybel uitval. 1 Samuel 1 vers 26 sê, and she said, O Lord, en dit was nou Samuel se ma gewees, O Lord, as thy soul live, my Lord, I am a woman that stood by thee here, praying unto the Lord. Okay. So weer eens, sy het gestaan voor die Here en gebid. En Job 20 verse 20 sê, I cry out to thee, and thou dost not hear me. I stand up, and thou regardest me not. So weer eens, hy het gebid, staande. En hy natuurlijk nou, die Here het hom nou nie gehoor op daai stadium. En ek moet nou sê, my persoonlike opinie, die Here het hom gehoor, maar ongelukkig het Satan ons op daai stadium toestemming gehad om met Job te maak, net wat hy wil. Okay. So nou het ons gepraat oor kneeling en standing. Nou wat sê die woord van die Here oor sitting down? Hoe mag ons bid as ons sit? Ja. Okay. En ek gaan daarna 2 Samuel 7 verse 18 wat sê, David's prayer of thanksgiving. Then went King David in and sat before the Lord, and he said, Who am I, O Lord, and what in my house that thou hast brought me heareth to? Hy het gegaan en het gesit en gebid voor die Here. David. Dan kom ons kyk na nog 'n versie. Twee Kronieke vers, nee, ons is nou by sitting. Ek het nou terugbou as ek 2 Samuel en nou is dit 2 Kings wat ek moet lees. 2 Kings 4 vers 38 sê, and Elijah came again to Gilgal, and there was a death in the land, and the sons of the prophets were sitting before him, and he said unto his servant, Set on the great pot, and seethe pottage for the sons of the prophet. So hier het hulle ook gesit en bid. Okay. En dan as ons gaan kyk selfs in Ezekiel, ons gaan dit so gaan hom ook gou lees. Ezekiel 8 verse 1 sê die Here, and it came to pass in the 6th year, in the 6th month of the 5th day of the month, as I sat in my house, and the elders of Judah sat before me, that the hand of the Lord fell there upon me. So hulle was besig om saam te bid. En toe die gees van die Here oor hulle gekom.
Okay. Nou, ek het nou die dag 'n vraag gehad oor, mag ons lê en bid? Nou, wat dink julle? Wel, ek doen dit. Hm? Ja, ek doen dit. In my bed. Of hier in die middernag wat 'n mens wakker word en dan ewe skielik kan kom hier allerlei gedagtes wat jy nie wil oordink en worry. Dan sê ek my gebedjie daarop in die duisternis. Daar is absoluut niks verkeerd daarmee om te lê en te bid. Psalm Wag. Ek is vanaand self verlore in my eie Bybel. Esegiel het op sy linkersy gelê Ja, vir 390 dae en op sy regtersy vir 40 dae. gelê en bid. Gelê en bid. Okay, left side, Ezekiel lay on his left side for 390 days to bear the sin of the northern kingdom of Israel, 1 day for each year of rebellion. Right side, he laid on his right side for 40 days to bear the sin of the southern kingdom of Judah, 1 day for each year. Okay, God told him he would be tied with ropes, so he could not turn over until he finished the days of siege. Alright, so die ou was vasgemaak dat hy nie kan omdraai nie, hy moes op sy lê. Nee. Ja, en hy het ook ingetree vir die voltyd. Ja. Ja. En dan, okay, hierdie versie nou, het ek en Rian hierdie week baie bespreek. Want daar was net vir my, jy weet, die verskillende vertalings wat die Bybel sê nie almal dieselfde nie. Maar in elk geval, die versie sê, stand in awe and sin not. Commune with your own heart upon your bed and be still. Hallo. Hallo, wat doen jy op jou bed? Wat doen jy op jou bed? Jy lê op jou bed. Ja, Jy kan nog steeds op jou bed gaan en dan kry skoene na vleis. Ek kan nog steeds op jou bed gaan en die awesomeness van die Here raak sien. en jy kan nog steeds bid. Exactly. Het jy maar jou pak gegee as jy op bed? Nee, Het jy maar jou pak gegee as jy op bed staan? wel ja. Het jy maar jou pak gegee as jy op bed spring? Of course ja. Okay, so wat doen jy op bed? So wat doen jy op bed? Ja, jy lê op. En dan nog een uit Psalms 63 vers 6 sê, when I remembered thee upon my bed and meditated on thee in the night watches. Wat het jy nou gesê? As 'n mens in die middag, dis presies wat Dawid hier vir ons vertel. Ja. Dink jy Dawid het in die middel van die nag opgestaan en hier gaan hy nou Ja, eers om te ja. gaan bid? Joe Kirby, ek moet nou net onthou wat is die YouTube kanaal se naam, maar ek is seker as jy net Joe Kirby gaan opsoek sal jy dit kry. Is dit nie? Why God wakes you up at 3 a.m. Joe Kirby, maar hy het 2 kanale. Is dit nie Kick the Curb nie of so iets nie? Ja, maar Off the Curb, Off the Curb, maar hy het 'n sorry. ander YouTube kanaal waar hy sit en koffie drink en bespreek en ek weet nie wat daai YouTube kanaal van Ja. hom is. Maar by dat Joe Kirby het meer as 'n YouTube kanaal. Hy's baie oulik. Right, dis J-O, net Joe. En dan Kirby Kirby's vacuum cleaner. Ja. Ja, so ek Joe Kirby, why God wakes you up at 3 a.m. Hy het 'n baie oulike video daar. Ja. En dan kom ons lees gou 1 Kings 1 verse 47. Dit sê, and moreover the king's servant came to bless our Lord King David, saying, God make the name of Solomon better than thy name, and make his throne greater than thy throne. And the king bowed himself upon the bed. Okay, ek dink ons het genoeg vanaand gepraat oor hoe bid ons, waar bid ons, wanneer bid ons.
So met ander woorde, om net vinnig te recap, ons het nie nodig om soos hypocrites op die straathoeke te staan en chant te vang nie. Ekskuus, nou moet ek terugkom na waar ek nou gepraat het van die pastore wat daar in die kerk staan. In my opinion, that's a bit hypocritical. Okay, dit is staan op die straathoeke om menslike aansien te kry. Okay? You are not allowed to quote me on that. Dis okay, ons gaan dit op YouTube sien. Ek weet, maar dit is maar een van daai dinge. Alright, so, hy het dan nou gepraat van prayer room. War room, ekskuus hy. Daar's 'n movie. En iemand het nou weer vir my gevra wanneer gaan ons weer begin movies kyk. So ons moet, sodra die kerse dinge uitgesorteer is, gaan ons weer 'n Vrydag een keer 'n maand implementeer vir 'n movie aand. Ja. Want ons het reeds movies wat ons graag wil kyk en ons sal weer War Room insluit want hulle is onder dieselfde, hoe noem jy dit, director. Ja, Dis- Is dit nou die dametjie wat Maar julle mos hele lys van movies wat ons Wat sê ons die begin by Ja. een movie, né? Ja. Waaroor War Room gaan is, dis 'n vrou wat by 'n ou dame uitkom wat vir haar begin leer hoe om te bid. En al wat sy gedoen het is, sy het vir haar gesê sy het 'n war room nodig. Nou, weer eens, it's a personal space. 'n afgeslote spasie. En wat die vrou op die einde gedoen het, is sy het haar skoenkas gaan uitpak. En sy het haar war room in haar skoenkas gaan maak. En op die muur het sy geplak. Sy bid vir haar man, sy bid vir haar kind, sy bid vir dit, sy bid vir dat. So het sy haar goed op die muur geplak. En so het sy elke dag gebid vir daai wat op die muur is. En so het haar man eendag, en hy was so van die pad af, op haar prayer room af, of haar war room afgekom. En gesien hoe sy hom opdra by die kerk. En hoe dit sy lewe verander het. Nou, dit vorm alles deel van die in die lys van die films wat ons graag wil kyk na, en ons sal hulle in sequence kyk. Fireproof is ook een van hulle. Absoluut awesome movie. Ek en Rian het die challenge, is Fireproof. Fireproof challenge. Ons het Fireproof challenge gedoen. Kyk, as dit ek sê nou vir julle. Kom ek wees baie eerlik met julle. As dit nie vir daai Fireproof challenge was nie, was ek en Rian nie vandag saam nie. Daai challenge het my en hom geleer om saam 'n koppel te kan as 'n koppel te kan operate. Kyk, ek en hy het ook al ons eie dinge gehad. Ons is ook maar die waters. Ons lyk altyd so. En agter wil ek om langs 'n spreekie. Jy weet dat ons op mekaar altyd doodpak. Soms met liefde en soms sommer maar net maar. Net, ja. Okay, so dit is 'n deel van wat ons moet begin leer, is om daai seclusion te vat en ons af te skakel van alles om ons. Ek weet julle ouens het dit moeilik op die oomblik, maar ek glo en ek vertrou dit sal begin beter gaan wanneer julle op julle eie is. Maar wat ek vir julle wil sê is, julle het albei 'n plekkie nodig. En dis hoekom dit vir my so lekker is waar ek en Rian nou is op die oomblik, dat ons altyd ons eie kantore en ons het ons eie personal space. So jy weet, ja, ons doen baie Bybelstudies saam en ons werk saam aan dinge, maar ons het ook ons private tyd met die Here. Want jy het dit nodig, jy moet alleen met die Here deel. Ek wil tog nou nie hoor dat Rian hoor hoe sê ek vir die Here asseblief, hard het met hierdie man van my. Jy weet. Ons slaan nou met 'n bliksem slaan. Maar jy hoor wat ek vir jou sê. Ek weet nie. So ja, soos ek sê, okay, location. Pastor, ons kan sit staan lê, as long as we do it with respect. Okay. En dan ons content, adoration, confession, thanksgiving and supplication. En onthou, ons is nie die enigstes wat bid nie, die Bybel is vol mense wat vir die Here gebid het. Jesus self het vir die Here gebid. Nie net een keer nie, hele klompie kere. En dan onthou
Wanneer ons bid, tree ons in verander. Ons vra die Here vir guidance. Ons sê vir hom dankie. Ons vra vir bevryding en verlossing en ons versterk ons geloof wanneer ons bid. En soos ek sê, bid die woord van die Here. Die Here se woord is vol van beloftes. Vol beloftes. Daar's die mooiste beloftes in die woord van die Here. En ek gaan afsluit met die volgende versie wat sê 1 Samuel 12 vers 24. Only fear the Lord and serve him in truth with all your heart. For consider how great things he has done for you. Ek gaan hom weer lees. Only fear the Lord and serve him in truth with all your heart. For consider how great things he has done for you. Sal jy vir ons afsluit? Ja. Here, ons loof U. Ons loof U groot en Here, U wat vir ons hierdie kanaal gegee het van gebed, om met U te kan praat, om ons harte voor U uit te stort, om vir U te kan sê hoe ons voel, en soms om ons aankoopielys vir U te gee. Here, ons verdien absoluut niks nie. Ons is die grootste gemors, die grootste skelms. Ons sit hier met duistere gedagtes, duistere verledes. Harte wat partykeer so die eie ek soek. En tog het U ons so lief gehad, dat U enigste gebore seun vir ons gegee het, om vir ons sondes te sterf. Hy wat geen sonde geken het, het vir ons 'n vloek geword, 'n sondeoffer. Here, U is 'n God wat waardig is van aanbidding, wat ons gebede so verhoor, terwyl ons dit nie verdien. Here, verhoor dan nou hierdie gebed, wanneer ek U vra om ons te seën, en ons nader en nader aan U in te trek, Here, dat ons meer en meer kan word soos U. Here, ek bid vandag vir die bereidwilligheid in ons harte, om U woord nou meer as ooit te verkondig. Dankie Koning, dankie Jesus, dankie Heilige Gees, dankie Vader, vir dit wat U was, is en môre sal wees. Ons loof en ons prys U. Halleluja. Die mense het gesê, Amen. Amen.